Goeiemôre julle, goeiemôre. Ek hoop het gaan goed vanoggend en dat julle heerlik lekker saam kuier. Vanoggend, vriende, dit is lekker om so te wees. Ek moet jou sê, uit verskillende oorde hoor ons hoe mense inskakel hier op 'n maandagoggend, elke oggend van reg oor die land en wêreld wil ek amper sê. En dit is my so lekker om dan saam te weet dat die woord ons bemoedig en dat ons saam met mekaar bemoedig word so op 'n weeklikse dag. Maar nietemin, vriende, ons sitkamer is heerlik vol vanoggend. Ek sien ons 'n klomp mense wat aanlyn is en wat agter die skerms net kyk. Stuur asseblief vir ons 'n like as jy hier is of net 'n waai. En dan sien ek so 'n klomp van ons wat kommentaar gegee het wat sê welkom en goeiemôre Koos julle en Jolandi, Monique julle daar in Pretoria, James, Elmarie, Piet, Juanita, Emmy, Niels, julle Kathy, Henry, Vanessa, julle Sandra, Felicity, Ricky en Elsie. En Felicity, ek hou van wat jy daar sê. Jy sê, hier sê jy, gelukkige donderdag. En dit is juist dit, nee. Dit is een gelukkige donderdag. Dit is een nieuwe dag. Ek het ook een bykie nieuwe speelgoed bygesit. Ek het een extra kameraakie hier ingesit. So nou het ek eniekie hierdie kant. En dan hier eniekie recht voor my. So dit is my ook bykie ietsie extra wat ek bygesit, maar nie te min. Vriende, wanneer ons praat oor wag op die Here, en dit is wat ons gister vir mekaar gesê het, wag dat die Gees oor jou sal kom, voor jy kan reageer, sodat jy 'n getuie kan wees. En ek het vandag met die mans daaroor gepraat, julle weet ek kom elke woensdag saam met die manne by mekaar, by Trinity, het ons met die manne gesels, juist hieroor, hoe daai wag lyk. Want wag is nie noodwendig 'n passiewe ding, wat sê, okay, nou sit ek agter oor, en ek wag vir die Here se roepstem. Ek wag dat hy vir my moet wys wat sy rigting, en ek sit net agter oor, en ek sê, okay, nee, dis nou wat het is, ek gaan net sit en wag. Sien, wanneer die woord praat oor wag, praat ons nie oor 'n passiewe wag nie. Ons praat nie van passief sit, en kyk dat dinge nou beter weet nie. Die Afrikaans praat ons van Gods water oor Gods akkertjie. Dit is nie net so'n story van ons gaan nou sit en dan gaan ons nou kyk dat die Here sal voorsien en ons sit net agter oor. Nee, wat hierdie wag beteken is 'n aktiewe wag. 'n Aktiewe wag van gebed. Van ek sit en die Engels praat van I press in. Ek druk in by God. Ek soos 'n spons wat inneem by God. Ek is in gebed besig om te wag, soekend te wag vir die Here se uitkoms. Heeltyd te soek dat hy op die regte tyd die krag vir my gaan gee sodat ek die getuie kan wees. En dis 'n daaglikse ding. Dis 'n ding wat heeltyd gebeur. En ek wil vanoggend sê, moet nooit die belangrikheid van hierdie tyd wat jy daagliks op jou knie het, wat jy daagliks in gebed is, onderskat nie. Sien, baie keer bid ons en ons sê vir mekaar, niks gebeur nie. Maar ons kan nie hierdie onderskat nie. Ons kan nie onderskat hierdie wagperiode waar ons is nie. Ons kan nie onderskat dit waarmee God besig is met ons nie. So ek wil jou uitnooi vanoggend, dat wanneer ons sê, ons wag, dat dit nie 'n aktief, ag, passiewe wag is, wat ons sê, ons wag vir die Here, dat hy nou maar voorsien op sy tyd. Ons wag nou maar, dat die Here sal doen wat hy nou moet doen nie. Nee, hierdie wag om te kyk wat die Here doen, is 'n biddende op my knie, wag vir die Here. Wag dat hy sal voorsien. Wag dat hy sal intree. Wag dat hy die wysheid en die insig sal gee. Ek kan nie Psalm 25 ingetrek, maar Psalm 25 sê, my God, van Dawid tot U Here rig ek my. My God, op U vertrou ek. Laat my vertroue en tog nie te vergeefs wees. Laat my vyande nie juig oor wat met my gebeur nie. Niemand wat sy verwagting in U stel, sal beskaam word nie. Die wat nie op U vertrou nie, hulle kom in die skande. Maak my U wil bekend, Here, leer my U paaie. Laat U waarheid my lei en onderrig my daarin, want U is God, my redder. In U stel ek elke dag my verwagting. Dink aan die liefde en trou, Here, wat U van my, van altyd af, betoon het. Moet toch nie dink,
aan die sondes en oortredings van my jeug nie. Dink aan my in die trou, Here, omdat U goed is. Hoor jy hierdie aktiewe wag, hierdie aktiewe wag van Here, maak U wil aan my bekend, leer my U paaie, laat ek in die waarheid onderrig word, lei my daarin. Dis 'n aktiewe wag. En ek bid dit vir jou ook vanoggend, dat jy in hierdie aktiewe wag die Here sal vind, die voorsiening van die Here sal vind, en wag dat die krag van die Gees oor jou sal kom, sodat jou 'n lewe 'n getuienis sal wees. Vriende, mag jy so lewe vanoggend, met 'n soeke en 'n verwagting, dat die Here vir jou omgee en voorsien. Vriende, mag jy 'n heerlike dag hê vandag, vrede vir jou, Elfabie, jy het bygekom, en Monique, jy skryf, dankie vir die mooie boodskap, amen, ek waardeer dit, en dit is my lekker om dit ook te hoor. Vriende, vrede vir jou, mag jy hierdie donderdag van krag tot krag gaan, mag jy sy getuienis wees, mag jy beleef dat God vir jou is, en nie teen jou is nie, mag jy beleef hoe jy jou lei en jou onderrig. Vriende, sien jou môre oggend, môre is Vrydag, as jy gewonder het, o nee, dit is nie, ja, dit is donderdag vandag, môre is Vrydag, so mag dit met jou goed gaan, ek hoop jy het al planne vir die naweek, en dat jy ook wel rustig wees, maar kom ons eindig hierdie week goed, kom ons eindig hom op 'n hoogtepunt. Vrede vir jou, sien jou môre, selfde tyd, selfde plek, lekker dag.